Ek is Mia Swanepoel, 'n graad 12 leerder in Hoërskool Montana en ek lees vandag Hakuna Matata, 'n uittreksel uit die Huisgenoot, 8 Augustus 2024. Cindy is 29 jaar oud. Stokoud, sou jy kon sê. 'n Ou vrou, blind en sieklik. Sy word net 2 keer 'n jaar gebad, een keer voor die winter en een keer daarna. Die gepamperlang geniet sy, ook maar tipies vrou. Maar foei tog, sy het kanker. Haar dae is getel. In November word sy 30 en dis oud vir haar spesie. As sy die dag doodgaan, gaan die almal op die plaas saam begrafnis hou. Want liefde ken sy al haar lewe lank. Sy is vernoem na die beeldskone supermodel Cindy Crawford, maar tradisioneel mooi is sy nou nie juis nie. Cindy is 'n Bobbejaan. Skuus, nie net 'n Bobbejaan nie, sy is Ruben Lambrecht se suster. Dis wat hy sê, en dis hoe hy voel. My vroegste herinneringe en foto's is van my, saam met Cindy, sê hy. Ek het groot geword met Cindy. Ruben is 'n jong man op 25, aantreklik en sterk. Maar sy pad met Cindy stem hom filosofies. Want dit wys, die einde kom haal ons almal tog maar eendag. Dis die circle of life, sê hy. Môre beloof nie dat enige van ons hier sal wees nie. Intussen is daar niks soos Instagram vir 'n vinnige viering van lewe nie. Maak 'n video, sit dit aanlyn en voilà, voor jy dit weet, is die aapie op die stokkie voor jou ma se agterdeur volksbesit.